Goeiemôre geliefdes, ek glo en vertrou dat dit goed gaan met u en dat u nog gesond is. Dit is vir my wonderlik om op hierdie Hemelvaartsdag saam met jou te kan kuier. Kom ons sluit net eers ons oë en dan bid ons saam. Here en Hemelse Vader, baie dankie dat ons 'n tydjie uit ons besige dag uit kan vat om stil te staan by hierdie moment. Vader, Hemelvaart is vir elkeen van ons baie belangrik. En dis nie meer 'n vakansiedag nie, so ons moet 'n bietjie moeite doen om rustig te word in u teenwoordigheid en ook om hierdie dag te vier vir dit wat dit vir ons beteken. En daarom wil ons kom vra waar ons nou rondom hierdie platform bymekaar is, dat u ons sal rustig maak, dat u met elkeen van ons sal werk, dat ons sal fokus op dit wat ons gaan hoor, al is dit 'n ou bekende gedeelte, dat ons vandag vir onsself sal afvra wat beteken Hemelvaart vir ons. En het dit 'n effek in ons lewe. En daarom kom vra ons nou, Gees van God, werk met ons. Breek die woord vir ons oop. Dis ons gebed in Jesus se naam. Amen. Nou geliefdes, om by ons Pinksterreeks aan te pas, het ek dit goed gedink om uit Handelinge uit ons Hemelvaarte ook te hanteer, omdat ons Pinksterreeks uit Handelinge uitgaan. So ons gaan vanoggend saam lees die belofte van die Heilige Gees uit Handelinge 1 uit, en ons gaan saam lees vanaf vers 1 tot en met vers 11. So indien u Bybels by het, is u meer as welkom om dan saam te volg. Handelinge 1 vers 1 sê: My eerste boek, Theophilus, het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het van die begin af, tot op die dag van sy hemelvaart. Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel: Moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle 'n keer weer bymekaar was, het hulle vir Jesus gevra: Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord: Dit is nie vir julle om die tyd en omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stil na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle: Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus, wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Nou ons lees net hierdie enkele verse. Geliefdes, wanneer hier staan my eerste boek in die eerste woorde van vers 1, dan verwys dit na die boek Lukas. So die boek Lukas is 'n vooruitgang op die boek Handelinge, maar vanoggend gaan ons nie daarop ingaan nie. Wanneer ons kyk na vraag 49 van die Heidelbergse Katekismus, dan vra dit die vraag: Watter nut het die hemelvaart van Christus vir ons? Op Hemelvaartdag dink ons na oor hierdie vraag: kan daar vir ons enige voordeel wees dat Jesus van ons geskei is en hemel toe gegaan het? Hierdie vraag verwoord op 'n manier iets van die vraag, of dalk selfs die verwarring wat in die apostels se harte geleef het toe Jesus vir hulle gesê het dat hy teruggaan na sy Vader toe. In Johannes 16 vers 7 sê Jesus dit baie duidelik vir hulle. Daar staan:
Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie, maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. Daar staan, dit is tot julle voordeel, so sê Jesus vir die apostels. Tog vra ons almal saam met die katekisme en wonder ons saam met die 12 apostels, hoe kan dit vir ons goed wees? Wat is die nut daarvan? Hoe gee die hemelvaart van Jesus Christus vir ons hoop? En dit is die vraag wat ons vandag moet probeer beantwoord. Nou op die vooraand van Jesus se kruisiging het hy 'n tipe afskeidsgesprek of selfs 'n afskeidsboodskap, party mense noem dit sy eie begrafnisbrief met sy disippels gehad. Gaan lees gerus die verloop van hierdie gesprek of selfs Jesus se begrafnisbrief in Johannes 14 tot 16. As mens na die inhoud daarvan kyk, is dit baie duidelik dat die disippels nie verstaan het wat Jesus bedoel het toe hy vir hulle gesê het dat hy weggaan na sy Vader toe nie. Hulle sien nog nie die groter prentjie raak nie. Dis soos 'n foto en die pixels binne in die foto. Hulle sien 1 of 2 van die pixels raak en Jesus sien die foto in sy geheel raak. En die disippels fokus net op hierdie klein deeltjies en verstaan nie die groter prentjie nie. Hulle begryp nog nie dat Jesus se bediening op aarde net tydelik is nie. Jesus verseker egter die disippels dat sy weggaan eintlik vir hulle goed is. Net voor sy hemelvaart in Handelinge 1 kom doen hy dit weer. Maar wat sê Jesus? Waarom is dit goed dat hy weggaan? Die disippels was baie ontstel toe Jesus vir hulle gesê het dat hy na sy Vader toe moet teruggaan. Jesus begin die gesprek met die woorde: "Julle moenie ontsteld wees nie." Die woorde het hulle egter nie veel gehelp nie. Thomas het byvoorbeeld in vers 5 nog steeds gevra: "Here, waarheen gaan u? En hoe gaan ons weet waarheen om te gaan as u weg is?" Wat vir ons 'n aanduiding gegee het dat hulle dit nie verstaan het nie. Dat die disippels verward was. Dit is toe dat Jesus hulle probeer oortuig dat sy weggaan eintlik vir hulle goed is. Hy sê vir hulle dat sy lewe hier op aarde klaar is en dat die taak waarvoor hy gekom het afgehandel is. Sy woorde aan die kruis bevestig ook hierdie gedagte wanneer hy in Johannes 19 vers 30 sê, dit is volbring. Verlossing is vir ons verkry. Dit is afgehandel. En dan sê hy vir hulle, nou gaan ek terug na my Vader toe. Ek moet gaan. Ek gaan om vir julle 'n plek gereed te maak. Ek gaan om vir julle die voorspraak te wees, om vir julle by die Vader in te tree. Geliefdes, dis 'n wonderlike troostboodskap. Mits ek en jy verstaan wat dit beteken dat hy na die Vader toe gaan, dat hy vir ons 'n voorspraak is en dat hy vir ons gaan intree. Jesus sê, sy teenwoordigheid in die hemel is tot hulle voordeel, maar die disippels bly egter vaskop. Jesus gaan toe voort en hy probeer hulle toe troos wanneer hy sê dat die skeiding hulle nie hartseer of selfs moedeloos moet maak nie. In Johannes 14 vers 3 sê hy, as ek gegaan het en vir julle 'n plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Sy weggaan is dus nie vir ewig nie. Hy gaan om 'n plek gereed te maak. En wanneer die tyd dan reg is, gaan hy weer terugkom om ons te kom haal. Op hierdie stadium voel alles vir sy disippels onwerklik. Hierdie gesprek,
het hulle baie onkant gevang en hulle verstaan nog steeds nie wat besig is om te gebeur nie, wat aan die gang is nie. En weer eens sê Jesus vir hulle in Johannes 14 vers 27, moenie ontsteld wees nie, moenie bang wees nie. Dink 'n bietjie hieroor na, terwyl hulle geliefde leermeester tussen hulle staan, sê Jesus aan hulle, sy disippels, dat hulle paadjies binnekort gaan skei en dat dit vir hulle gaan goed wees. Hy beloof hulle ook dat hy in 'n klein rukkie se tyd weer na hulle toe sal terugkeer. In Johannes 16 vers 16 sê Jesus, nog 'n klein rukkie, dan sien julle my nie meer nie, en weer 'n klein rukkie, dan sal julle my weer sien. Die disippels draai na mekaar toe met 'n verwarde kyk in die oë en vra vir mekaar, wat beteken dit? Hoe lank gaan hierdie klein rukkie wees? Ons verstaan nie wat hier aangaan nie. Die disippels se reaksie is seker te verstaan. Vandag nog wonder ons as mense hoe lank daar die klein rukkie van Jesus gaan wees. Want daar het immers al meer as 2000 jaar verbygegaan. Oorspronklik het Jesus sy disippels probeer troos met hierdie woorde. Maar hoe troos hierdie woorde ons vandag? Wanneer ons oor Jesus se belofte nadink, die belofte dat hy 'n plek vir ons gaan maak het, en dat hy sal terugkom en ons na hom toe sal neem, na die Vader toe, kan ons dalk troos vind in die feit dat God anders oor tyd dink as ons. Petrus skryf, vir die Here is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Miskien lê ons troos ook daarin dat God nie Jesus se wederkoms onnodig sal uitstel nie. Dit sal net so sy eerste koms gebeur op die oomblik wat God self dit bepaal. Wanneer Jesus sy belofte maak, word die Griekse woord gebruik wat ook met pand of onderneming vertaal kan word. Dis onderneem Jesus dat hy weer sal kom en daarom kan ons hom op sy woord vat. Die waarborg van hierdie belofte lê opgesluit in die feit dat Jesus as mens die mensdom in die hemel verteenwoordig. Jesus het nooit sy menslike natuur prysgegee en op daardie manier word ons as mens in die hemel verteenwoordig. Maar word die mens se toekoms ook in die hemel daardeur verseker. Tot op die dag wat God se nuwe wêreld aanbreek, kan ons vashou aan die wete dat mense vir God belangrik is. Want daar is 'n mens in die hemel, Jesus Christus. Trouwens, Jesus se teenwoordigheid in die hemel waarborg ook ons toekoms en deelname in sy nuwe wêreld. Geliefdes, in die kort rukkie voordat die nuwe wêreld aanbreek, mag ons egter nie net sit en wag nie. Nee, met Jesus se oorwinning aan die kruis word ons ook medewerkers en word ons aangestel om die werk te doen waarmee Jesus begin het. Ons moet daardie werk klaarmaak. Volgens Matteus het Jesus tydens sy hemelvaart die opdrag gegee: gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om dit alles te onderhou wat ek julle beveel het. In Handelinge lees ons dat Jesus die disippels aanstel om hierdie werk te doen en om sy getuies te wees, nie net in Jerusalem nie, maar ook in Judea, Samaria en die uithoeke van die wêreld.
Daar is nog werk in hierdie klein rukkie wat gedoen moet word. Gelukkig hoef hulle en ons dit nie alleen te doen nie. Hoe bring 'n mens dan hierdie hartseer van Jesus se weggaan met die werk wat nog gedoen moet word bymekaar? Onderliggend in al die gesprekke wat Jesus met sy disippels oor sy weggaan gehad het, kom Jesus en kom gee hy vir die disippels 'n belofte. En die belofte wat hy aan hulle gee, is dat hy hulle nie alleen sal laat nie. Die woorde wat ons onder andere hieroor lees, tref ons aan in Johannes 16 vers 7, waar ons hoor dat hy sê, dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. Nou in die 2020 vertaling van die Bybel word die woord parakleet gebruik. Dit is 'n woord wat ons nie regtig gebruik nie en wat ons ook partykeer nie regtig verstaan nie, maar dit is 'n woord wat verwys na helper, voorspraak, pleitbesorger, trooster en iemand wat geroep is om jou by te staan, om bystand te verleen. Jesus het die besorgdheid en die moedeloosheid van sy disippels raak gesien en hy troos hulle met die belofte, julle sal nie alleen wees nie. Ek sal vir julle 'n helper, 'n trooster stuur. Ek sal vir julle die Heilige Gees stuur en julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Geliefdes, tydens die hemelvaart mag dit dalk lyk asof Jesus ons verlaat het, maar dan kan ons onthou, Jesus los ons nie alleen nie. Jesus het sy belofte nagekom. Die Heilige Gees het op Pinksterdag gekom en die koms van die Heilige Gees beteken vir ons hoop en troos, hulp en krag om ook Jesus se werk klaar te maak en die groot opdrag uit te voer, om disippels te maak, om getuies te wees, om sy lig te bring na die uithoeke van die wêreld. God het ons ook genoegsaam toegerus vir hierdie werk. Hy woon in ons deur die Heilige Gees en hy rus ons ook toe met sy gawes om hierdie werk te kan doen. Soos Jesus se disippels deins ons ook maar partykeer maklik terug as ons hierdie dinge hoor. Maar dan moet ons onsself herinner aan ons hoop en aan die dinge waaraan ons kan vashou. Paulus skryf in 2 Korintiërs 1 vers 22, die Heilige Gees is in ons harte gegee as 'n waarborg van wat ons nog sal ontvang. Nou is die vraag, hoe help hierdie boodskap ons vandag? Die gedagte dat Jesus sy disippels verlaat het met sy hemelvaart, is iets waarmee ons ook gereeld gekonfronteer word, wanneer dit met ons swaar gaan. Baie mense kyk na al die lyding rondom hulle en dan vra hulle vrae soos, het Jesus ons gelos? Waarom hoor hy ons nie? Waarom antwoord hy nie? Baie Christene vra maklik, Here, hoekom lyk die wêreld so? Maar Jesus se respons sou wees, ek kan vir julle, die kerk, dieselfde vra. Jesus se woorde en opdrag vandag herinner ons dat die verlossingswerk afgehandel is, maar die verantwoordelikheid om uit te gaan en 'n verskil te maak, behoort aan ons. Gelukkig is ons nie alleen nie. Die Heilige Gees leef in elkeen van ons wat glo. En daarom moet ons
ag slaan op ons opdrag om uit te gaan en te gaan verkondig en 'n verskil te gaan maak. Geloof in aksie. Amen. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here en Hemelse Vader, baie dankie dat ons vandag gehoor het dat Jesus se hemelvaart wel vir ons nut het. Dat dit vir ons wys dat daar vir ons 'n plekjie in die hemel voorberei is. Dat Jesus gegaan het om vir ons die voorspraak te wees by die Vader en dat hy gegaan het sodat hy die Gees vir ons kon stuur wat in elkeen van ons kom woon. Sodat hy by ons kan teenwoordig wees en sodat hy ons kan toerus om die werk te doen wat ons moet doen. Ons het ook hier 'n opdrag gekry om uit te gaan en die evangelie te gaan verkondig. En Vader, as ons kyk hoe die wêreld lyk, dan het ons baie werk om te doen. Want die wêreld rondom ons is stikkend en seer. Leef in die duisternis en is gebroken. En ons het die boodskap van hoop, van lig, van herstel, wat ons aan hulle moet bring. En daarom kom vra ons, Gees van God, help ons om hierdie boodskap uit te leef en uit te dra. Help ons om regtig in ons rol en in ons roeping in te beweeg en oor te gaan tot aksie. Laat ons nie net sal sit en sal kyk na die hemel en sal wag dat Jesus moet terugkeer nie, maar dat ons in die tussentyd sal uitgaan en sal werk. Diensbaar sal wees in U koninkryk. Dankie vir die hemelvaart. Dankie vir die Heilige Gees. Dankie vir die feit dat U ons voorspraak is. En dankie vir die wete dat ons 'n plekkie in die hemel het en dat dit vir ons gewaarborg is. Dankie ook vir die belofte dat U sal terugkeer. Help ons om dan getrou te bly tot dan. Dit is my gebed in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, dankie dat ek my gedagtes rondom hierdie teks met U kon deel. Ontvang dan nou die seën van die Here. Geliefdes, ons het Jesus as voorspraak in die hemel by die Vader. Ons het die waarborg dat hy ons ook na hom toe sal neem. Hy het die Heilige Gees as waarborg na ons toe gestuur om ons te lei en te leer, maar ook om ons te seën en te salf met die lewende God se liefde en genade. Ontvang dan nou sy genade, barmhartigheid en vrede. Amen. Geliefdes, bly gesond en wees geseënd. Totsiens.